Chutney chicken. Julle, glo my net, glo my net. Blatjang hoender in ons huis is genuine my kinders se favourite. Dit is amazing. So laat ek vir julle wys, dit is eintlik so vinnig en maklik om te maak en almal love it. Ek persoonlik maak net oor die 3 kg hoenderboutjies. As julle dit proe, gaan julle verstaan. Een groot ei opgechop en dan natuurlik, ek verkies maar die original mayo, 'n gewone oorspronklike blatjang resep, en dan net Worcestershire, cayennepeper, crushed garlic. Dit's dit. So eers gaan ek net my eie lekker braai in pan totdat dit deurskynend is, bietjie karameliseer. Dis altyd 'n ratio 1 tot 1. So dit hang af hoeveel vleis jy het. In my geval gaan ek so 'n halwe bottel van elk gebruik. Solank jy net evenveel het, gaan dit amazing proe. Kyk hom maar altyd so dat ek nou net min of meer dieselfde hoeveelheid het van al twee. Cayennepeper hang af van hoe warm jy eet. Ek gooi hom net so setseltjie. Knoffel plooi ek altyd, ons love knoffel. Hierdie lyk vir my soos ek meer as 'n eetlepel maybe. Worcestershire vir hierdie hoeveelheid sou ek sê so 3 eetlepels min of meer. En dit is dit vir die sous. Vinnig en maklik is dit. En as jou eie gekarameliseer is, dan gooi jy jou sousmengsel by, kook hom deur. Ek weet nie hoekom dit 'n verskil maak nie, maar glo my ouens, ek het dit al probeer. Wat ek het gefigure, hy word mos nou in elk geval gaar in die oond, maar nee, hy proe nie dieselfde nie. So moenie hierdie stap skip nie. En dan is hy nou reg om oor die hoender te skep, is so maklik soos dit. Hoor julle, en hierdie sous is genuine so lekker. Maak maar 'n rysie by, want almal gaan die sous wil eet. So hier het ek nou twee lekker groot pakke hoenderboutjies. In my geval is dit so 1.6 kilos elk. Ek het dan nou net 'n oondpan met folie oorgetrek. Ek het 'n bietjie gespreid met spruitkoek en dan gaan ek nou maar net my boutjies inpak. Hoenderboutjies. Ja, my boutjies inpak. As ek nou klaar die hoenderboutjies in die pan het, dan gaan ek net my sous boor gooi en dan pop ek hom in die oond 180 grade vir 'n uur. Ek smeer hom maar net so lekker gelyk dat hy oral inloop. As julle gewonder het wat ek bymaak, ek maak sommer gewone veggie bake. Hierso cheat ek so bietjie met veggie bake. Hoendertjie in die oond. Ek doen my veggie bake in die airfryer, want dan kan ek altyd gelyk doen. Okay, ek gaan maar 'n bietjie vroeër insit. Ons groente kan nie te lank gaan nie, maar sê. Mamma sê rebel. Ja, ek sê rebel met, weet julle, ek sê rebel. Look at that.